vanoggend se erediens. Dit is 'n besondere groot voorreg om vanoggend by mekaar te kom, want vanoggend vier ons Paasondag, die opstanding van ons Here Jesus Christus. Mag dit ook werklik tot eer van die Here strek hierdie erediens. Mag ons weer opnuut daaraan herinner word en dit besef en dit in ons harte glo dat ons Here Jesus vanoggend uit die graf uit opgestaan het, weer as 2000 jaar gelede. Dis wat ons vier vanoggend. Net die volgende afkondigings aan die kant van die kerkraad af. Ons wens die volgende lidmate geluk met hulle verjaarsdag, albei op die 11de April, die Vilda de Leeuw, en dan ook vir die Pieters, wat sê vir hierdie lidmate, baie geluk met hulle verjaarsdag. Mag het ook 'n wonderlike dag wees, en lewensjaar wees, wat die Here wat voor het, ons is dankbaar vir die wonderlike lewensjaar wat die Here vir hulle gegee het, mag ook 'n mooi en wees voor. Dan die kollektes binne die diens gaan vir barmhartigheid en vir volhouding van die bediening, en die kollektes by die deure gaan vir die teologiese studente kas. En dan volgende week kind Hanlie Gooser en Tanetta deel. Dit is dan al afkondigings van die kant van die kerkraad af. Op hierdie Paasondag gaan ons hartlik lekker saam sing, en u kan gerus oplet na al die Paas-temas van ons Here Jesus Christus wat opgestaan, al die liedere en psalms, skrifruimers wat saam kan sing. Ons sing dan nou vooraf saam, lied 417, 417, ons sing hiervan vers 1 en 2, lied 417, vers 1 en 2, soos dit daar op die bord verskyn. Lied 421, vers 1 en ook vers 3, waar ons sing oor ons Here Jesus Christus wat lewe, wat die dood oorwin het. Lied 421, vers 1 en ook vers 3.
wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Ontvang ook nou die seën van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons is in die spesiale teenwoordigheid van die Here, verenig saam as sy liggaam, en daarom moet ons nou hom loof en prys. Ons kan eenvoudig nie anders nie. En ons gaan dit vanoggend saam doen, deur saam te sing lied 405, vers 1, 2, al 4 vers, ja, vers 1 tot 4 van lied 405, as lof tot lof en eer van die Here. Die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan in die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Jy kan sit en luister ons saam na die wet van die Here uit Eksodus 20 uit. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van die vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, en die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter, of jou man of vrou vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarop gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op
die 7de dag gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou Vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n wees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Dit is die wet van die Here. Ons gaan nou as reaksie daarop saam sing, Psalm 119. Ons sing vers 39 en 40 hiervan. Nou, dit is 'n baie gepaste psalm om te sing, net nadat ons die wet van die Here gelees het, want hierdie psalm die wet van die Here is 'n baie kern tema binne in hierdie psalm. Maar, as ons gaan kyk na ons woordverkondiging vanoggend, gaan ons lees en leer van hoe die woord van die Here ons harte moet warm maak. Hoe die uitleg en verduideliking van die woord van die Here ons harte moet warm maak. En daarom is hierdie psalm ook baie gepas, waar ons in vers 39 saam sing, dat die woord van die Here is vir ons 'n fakkel, wat sy lig langs voor my dra. Die wet en die woord van die Here wys vir ons die pad vorentoe, en dit gee ons ook nuwe hoop, en dit gee ons ook krag. As ons sing saam, Psalm 119, vers 39 en 40, as reaksie op die wet van die Here, maar ook voor te berei om die woord van die Here te lees. Ons almagtige Hemelse Vader, ons loof en prys U groot en heilige naam. Ons kan nie anders as om in groot nederigheid voor U neer te val. U goedheid en U liefde laat ons verstom. U wat almagtig is, alles geskep het en alles onderhou en alles bepaal het, dit ook so bestuur en bepaal dat ons vanoggend die kinders mag wees en hier mag wees en die woord mag hoor. U wat dit ook so bepaal het dat U seun gesterf het en opgestaan het, waar ons vandag in besonder sy opstanding vier, die grootste gebeurtenis in die geskiedenis ooit. U seun wat die dood en die sonde oorwin het, dat ons nou die ewige lewe mag hê. Mag dit ons harte vol maak met vreugde, mag dit ons harte warm maak, mag ons werklik brand vir U woord, die uitleg van U woord, die verkondiging van U woord. Ons bid dat U ook met ons sal wees, juist nou wanneer ons die woord gaan oopmaak. Dat U Heilige Gees ons harte daarvoor ontvanklik sal maak, dat ons dit sal hoor en sal verstaan en sal glo.
Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Voordat ons saam met die woord van die Here gaan lees, gaan ons net saam sing, Psalm 16. Ons sing hier van vers 1 en ook vers 5. Nou in vers 5 sing ons dat die Here ons siel nie oorgee aan die dood. Ons pad lê buig langs skone hemelrye. Die sal nie toelaat dat die gunsgenoot verderwing sien in donker doodsvalleie. Ons weet hierdie is waar, want ons Here Jesus Christus het opgestaan. Daarom sing ons ook voordat ons die woord van die Here uit gaan lees. Psalm 16 vers 1 en ook vers 5. Lukas 24 uit, vers 13 tot 35, dis die baie bekende verhaal van die Emmausgangers. Nou, ons Here Jesus Christus het op hierdie dag, wat hy aan die Emmausgangers verskyn het, opgestaan, daardie oggend, so hierdie vind die middag geplaas, en hy daardie oggend het hy opgestaan. So hier is 'n baie gepaste teksgedeelte om te lees, juist want ons vier vandag die opstanding van ons Here Jesus Christus. Ons lees Lukas 24, vers 13 tot 35. Op dieselfde dag, ekskuus vir onderbreek, ek herhaal ek myself, dui aan dat dit is die dag van Christus se opstanding. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saam geloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan. Een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, is u dan die enigste vreemdeling in hierdie stem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae gebeur het nie? Hy vra vir hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het, om ter dood veroordeel te word, en hom gekruisig het. Ons het so gehoop, dat dit hy is, wat sal sy verlos, maar boonop is dit vandag, al die 3de dag, van die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring, ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf, en kon sy liggaam nie kry nie.
Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van 'n engel wat gesê het, hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het en toe hy die brood gebreek het. Dit is die woord van die Here. Ons gaan spesifiek fokus op vers 32 en ek lees dit graag weer vir ons. Hulle sê vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê. Dit is die woord van die Here. Broers en susters, wat dink u is die beste ding wat jy vir iemand kan doen in hierdie lewe? Wat is regtig iets wat jy vir iemand anders kan doen wat die diepste impak sal maak? Ons kan vir 'n oomblik stil staan en 'n bietjie daaraan dink. Jy kan dink dat jy vir iemand kan geld gee, vir hulle kan sorg. Jy kan dink dat jy vir iemand moontlik kan beskerming gee as hulle in gevaar is. Jy kan aan iemand groot loyaliteit en bystand bewys. Al hierdie dinge is baie goed. Maar wat is werklik die heel beste ding wat jy vir iemand kan doen? Wat jy vir iemand kan gee? En dit moet wees om aan hulle die woord van die Here te verduidelik. Om aan hulle die skrif uit te lê. Dit is wat ons Here Jesus Christus hier vandag vir Emmausgangers gedoen het. En as ons mooi dink aan wat dit beteken om aan iemand die skrif uit te lê, dan beteken dit om aan hulle die evangelie te verkondig. En indien hulle die evangelie gehoor het en dit glo en die skrif verstaan, dan is hulle gered. Dan is hulle verlos van die ewige dood. Dan het die Here jou gebruik om aan hierdie persoon die ewige lewe te gee. Dis iets wat ware ewigheidswaarde het. Al die ander dinge waarvan ons gepraat het vroeër waar jy kan dink, is alles baie goeie dinge, maar dit het nie ewigheidswaarde nie. Dit gee nie, dit is alles tydelik en dit gaan verby. Maar om aan iemand die woord uit te lê, om met iemand die evangelie te deel, om te wys hoe die Bybel vertel van ons Here Jesus Christus wat gesterf het en opgestaan het. Dit is werklik die grootste geskenk wat jy ooit vir iemand kan gee. Ons het vanoggend die groot voorreg om Paaszondag te vier. Om juist die opstanding van ons Here Jesus Christus te vier. Die vorige Sondag het ons gekyk na hoe Jesus by Jerusalem ingekom het, die week voor sy kruisiging, hoe hulle hom as 'n Messias verwelkom het. Maar ons kom nou by die punt waar daardie selfde gehoor wat daardie dag uitgeroep het, Hosanna, vir hom die Messias se verwelkoming gegee het.
Vrydag wat nou verby is, uitgeroep het, kruisig hom. Maar vandag vier ons sy opstand. En hierdie mense wat uitgeroep het Hosanna, wat net 'n paar dae later uitgeroep het, kruisig hom, baie van hulle moes die woord van die Here, die Ou Testament, baie goed geken het. Daar was Fariseërs onder hulle het 'n baie ernstige kultuur gehad om die Ou Testament te memoriseer. Hulle moes die woord, daar moes mense gewees het wat die woord geken het. Maar hulle het dit tog nie verstaan nie. Hulle het dit geken, hulle het geglo, maar hulle het nie verstaan nie. En omdat hulle dit nie verstaan het nie, het dit gebeur wat ons net van gepraat het. Het hierdie gehoor wat uitgeroep het Hosanna, later uitgeroep, kruisig hom. Hulle het nie verstaan wie die Messias is en wat hy sou kom doen het. Hulle het die Messias verwag, maar hulle het een verwag wat hulle sou kom verlos van hulle aardse probleme, nie van hulle ewige probleme. Hulle het nie die woord verstaan nie. En dit was die geval gewees met die 11 disippels, as ons lees hoe hulle dit ook nie verstaan nie. Dit was die geval gewees met hierdie 2 Emmausgangers ook, as ons kyk na alles wat gebeur het. Hulle was ook volgelinge van Jesus. Hulle was ook mense wat baie opgewonde was oor die Messias wat sou kom, wat gekom het, wie hulle gedink het hulle gaan verlos. Maar hulle moes toe aanskou het hoe die Messias gekruisig is. Ons lees dat hulle baie ernstig al hierdie dinge bespreek. Ons lees dat hulle met somber gesigte vir Jesus daarvan vertel het. Hierdie was vir hulle baie hartseer dag gewees. Dit is op die Sondag, die Pasga wat is nou verby. Hulle het nie meer rede om in die richting te bly nie, hulle is nou op pad Emmaus toe. Ons kan aanneem, Emmaus was die plek waar hulle gebly het, so hulle is op pad terug huis toe. Ons weet nie eers vandag werklik waar Emmaus is nie. Al wat ons weet is dat Lukas vir ons hier sê, dit is omtrent 12 kilometer weg van Jerusalem af. Die mense daai tyd het basies almal oral heen gestap. En so dit was baie normaal geweest om 12 kilometer terug huis te stap, nadat jy hierdie stem toe is, om die Pasga te vier. En hierdie mans is aan die stap op pad terug huis toe, en toe kom daar iemand om saam met hulle te stap. Dit was ook nie baie vreemd geweest nie, dit was 'n stapkultuur. So as jy op die pad was, en jy sien mense wat saam met in dieselfde rigting stap het, saam met hulle begin stap. Maar wat werklik besonder is dat hierdie man wat saam met hulle gestap het, is die verheerlikte opgestaande ons Here Jesus Christus self. Wat 'n voorreg is dit nie wees, 12 kilometer saam met ons Here Jesus te kon stap. Maar, ons lees dat hulle het nie geweet is Jesus nie. Hulle oë was verhinder om hom te herken. Is die Here se hand wat hulle oë toegemaak het, dat hulle nie vir Jesus kon herken. Dis nie dat hulle nie geweet het hoe lyk Jesus of iets soos dit nie. Ons lei af uit hulle gesprek en hulle was ten minste by sy kruisiging gewees, waarskynlik by sy intog in Jerusalem gewees. Nee, hulle oë is verhinder om Jesus te herken. En Jesus vra vir hulle, wat is julle besig om so ernstig te bespreek? En 'n man met die naam Kleopas, dit is een van die 2 manne, antwoord hom en sê, is u die enigste vreemdeling in Jerusalem wat nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het. Nou, ons moet net noem dat Kleopas nêrens anders in die Bybel genoem word nie, behalwe net hier. Maar dit is moontlik dat Lukas nou sy naam spesifiek noem, want Theophilus aan wie Lukas skryf, ken dalk vir Kleopas, die vroeë kerk wat hierdie evangelie sou lees, ken dalk vir Kleopas, is dalk Kleopas wat vir Lukas hierdie verhaal vertel het. Maar Kleopas antwoord vir Jesus en sê vir hom, is u die enigste vreemdeling, maar die enigste besoeker in Jerusalem, wat nie van al hierdie dinge weet nie. En Jesus vra hom vir hulle, watter dinge? Kleopas kon dit dalk nie glo nie. Dink jouself in wat in Kleopas se hart op hierdie oomblik aan die gang is.
Hy was 'n volger van Jesus gewees. Hy het so uitgesien na die Messias, wat hulle sou verlos, maar hierdie Messias is dood. En hy is al vir 3 dae dood. Hy het 'n somber gesig, en hy is waarskynlik baie ontsteld. En hier is hierdie man, wat glad nie weet waarvan hulle praat nie. Nou wat interessant is eintlik ironies, is regtig snaaks as mens daaraan dink, is dat Kleopas vra vir Jesus hier, weet jy nie wat gebeur het nie? Maar daar's niemand wat beter weet wat gebeur het, as ons Here Jesus Christus nie. Hy weet wat werklik die laaste paar dae gebeur het. Hy self is gekruisig. Hy self het opgestaan. Hy weet wat gebeur het. Maar Jesus vra vir hom, watter dinge? En Kleopas antwoord hom toe, en sê, dis in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat sterk was in woord en daad voor God en die volk. Nou, Kleopas is nie verkeerd as hy vir Jesus 'n profeet noem nie. Profeet is iemand wat die woord van die Here verkondig het, en dit is presies wat Jesus gedoen het, wat opgetree het in die naam van die Here, en dit is presies wat Jesus gedoen het. Die probleem is, Jesus was nie net 'n profeet nie. Hy was baie meer as dit. Maar dit is Kleopas se verstaan gewees van wie Jesus was. En hy sê dat die priesterhoofde, die Joodse leiers, het oorgegee aan die Romeine om te kruisig. En ons lees in vers 1, ons het so gehoop, dat dit hy is, wat Israel sy verlos. Hy is diep teleurgesteld in Christus se kruisiging. Want hy het dit nie verstaan nie. En hy het ook nie verstaan dat Christus sou opstaan nie. En soos ons verder lees, dan sê hy, ons het nog meer ontstellende nuus gehoor, en dit is dat hierdie man, wie ons gedink het, die een sou wees om ons te verlos, dat sy graf nou leeg is. Met ander woorde, dalk het iemand sy lijk gesteel. Hy het nie die kruisiging verstaan nie. En daarom sê hy ook nie die opstanding verstaan nie. Hy sê dat die vroue wat daar was, wat die leë graf eerste gesien het, dis die teks wat net voor hierdie een, het gesê dat engele het met hulle gespreek, en gesê dat hy het opgestaan, maar hy Kleopas het dit nie geglo nie. Nog iemand in hulle kring, nog een van die disippels het gegaan en gaan kyk en die graf is leeg, sê hy. So hy is heeltemal moedeloos. Dink net die vreugde wat hy moes ervaar het indien hy by was toe Jesus by Jerusalem ingegaan het, waar hy dalk op in die gehoor gestaan het en geskree het, Hosanna, en verwelkom met die palmtakke, die verlosser, die Messias wat sou kom om hulle te red. Net 'n paar dae later is hierdie man dood. Net toe hy kom, 'n bietjie hoop begin skep. En nou is daar hierdie vreemde man op die pad langs hulle wat glad nie weet waarvan hy praat. Maar Jesus sê nie vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees het hulle nie. In ander woorde, Jesus sê vir hulle, julle verstaan nie. Julle gees verstaan nie. Hy sê in vers 26, moes die Christus nie al hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan. In ander woorde, hy sê vir hulle, julle moes geweet het, dat die Christus, die Messias, moes ly om in sy heerlikheid in te gaan. Dit is wat die Ou Testament oor profeteer. Dis werklik opvallend, dat Jesus nie hierso vir hulle sê, julle ken nie die Bybel nie, dis nie wat hy vir hulle sê. Hy sê nie vir hulle, julle glo nie die Bybel nie. Hy sê vir hulle, julle verstaan nie die Bybel. Dis die probleem wat julle het. Die skrifte van die Ou Testament het lankal geprofeteer dat die Messias sou ly. Julle moes hierdie verwag het, maar hulle het dit nie verstaan nie. En ons lees dat op hierdie pad daarna, vers 27, het Jesus by Moses begin, en al die profete begin, en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgeleg. Met ander woorde, hierdie 12 kilometer wat hierdie mans teruggestap het na Emmaus toe, het Jesus met hulle Bybelstudie gedoen. Die wonderlikste Bybelstudie waaraan jy kan dink. Jesus self het
By die begin, as Jesus staan uit in Moses begin, dan beteken dit die eerste 5 boeke van die Bybel wat Moses geskryf het. Hy het by die begin en oral verduidelik waar die Ou Testament wys op ons Here Jesus Christus. Wys op die Messias wat sou kom. En Jesus het dit vir hulle uitgelê en die skrif aan hulle verduidelik. Juist dit wat ons gesê, die beste, wonderlikste ding is wat jy vir iemand kan doen. Het Jesus hier vir hulle gedoen. Hy het vir hulle die skrif uitgelê. Nou, daar is soveel wonderlike gedeeltes in die Ou Testament waarin ons kan dink wat Jesus daardie dag vir hulle uitgelê het, daardie pad terug Emmaus toe. Maar ons kan net by een stil staan. Dis een wat baie reguit die probleem wat hierdie manne gehad het aanspreek. 'n Gedeelte in die Ou Testament in die profeet Jesaja wat baie spesifiek daarop wys dat die Messias sal kom en hy sal ly. En deur sy lyding sou hy sy heerlikheid ingaan. Jesus het baie waarskynlik hierdie teksdeel daar hulle verduidelik daai dag. Jesaja 53 vers 3 tot 5. Profeteer oor die Messias en sê, hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie geken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesaja 53 vers 3 tot 5. Duisende jare voor ons Here Jesus Christus gekruisig is hierdie woorde deur Jesaja geprofeteer. Dit is aan hulle verduidelik. En hulle kom toe by die bestemming na hierdie wonderlike Bybelstudie waar Jesus vir hulle die woord uitgelê het. En dan lees ons dat Jesus die brood gebreek het. Eers lees ons dat Jesus gemaak het of hy wou verder aanbeweeg. Maar hulle dring toe by hom aan dat Jesus by hulle moet oorbly. Of dit nou vir praktiese redes was, dat dit besig om donker te word of iets soos dit, maak nie saak nie. Hulle wou waarskynlik net Jesus moes by hulle bly. En hulle vra toe vir Jesus om die brood te breek en te dank. Dis interessant want dis iets wat die gasheer in Joodse tradisie gewoonlik gedoen het, maar hulle vra vir Jesus om dit te doen. Dit kan vir ons 'n bietjie soos nagmaal klink, maar dit was baie waarskynlik nie nagmaal gewees nie, want ons lees nêrens van wyn nie. Maar hulle vra vir Jesus om die rol van gasheer te speel, die brood te breek en te dank. En toe Jesus vir die brood gee, toe word hulle oë oopgemaak. Net soos wat hulle oë wat toegemaak is aan die begin, gebeur deur die hand van die Here, nou gebeur dit so dat hulle oë oopgaan. Dat hulle sien, die man met wie hulle al hierdie pad gestap het, is ons Here Jesus Christus. Dat hulle sien, dat dit hy is wat opgestaan het. Dat die gerugte wat hulle gehoor het nie vals is nie. Dit is baie treffend dat dit juist nou gebeur. Ons sou dink as ons die storie moet skryf, sou Jesus aan hulle geopenbaar het dat dit hy is die oomblik nadat Kleopas geklaar het. Die oomblik nadat hy vertel het van al die slegte dinge wat gebeur het. Die oomblik net nadat hy vertel het, en hierdie man wat ons gedink het, die een is wat ons sou kom red, sy graf is leeg. Ons sou dink Jesus sou dan aan hom verskyn het, maar nee. Hy stap eers 12 kilometer saam met hulle. Hy verduidelik eers die woord vir hulle. En daarna verskyn hy. Dit moet iets vir ons sê. Jesus verdwyn toe daar net voor hulle oë. En die twee mans kyk vir mekaar. En hulle sê, dis ons fokusvers. Het ons hart nie warm geword, dat hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het. Reeds voordat Jesus aan hulle homself geopenbaar het, hulle gewys het is hy,
het hulle harte begin warm geword. Het hulle reeds toe weer moed geskep. Het hulle reeds toe begin verstaan dat, alhoewel dinge nie uitgewerk het soos wat hulle wou hê dit moes wees, het uitgewerk soos wat dit moes wees. Alhoewel hulle gedink het die Messias op 'n manier wees, is daar vir hulle gewys uit die Ou Testament uit hierdie is hoe die Messias is. En hulle harte het warm. Die vraag wat ons vandag vir onsself moet vra is, maak die uitleg van die woord van God ons harte ook warm? Is dit vir ons ook belangrik? Is dit iets waarna ons ook smag? Wil ons regtig graag hê dat die woord van die Here vir ons uitgelê word, dat ons kan verstaan? Hoe voel ons oor goeie skrifgetroue Bybelstudie en prediking en net saam praat oor die woord van die Here? Is dit dinge wat vir ons belangrik is? Is dit dinge wat ons harte warm maak? Is dit dinge wat ons smag? Of is dit maar net dinge wat ons van selfsprekend aanvaar? Is dit maar net dinge wat ons doen want dit is 'n tradisie? Is ons harte warm vir die uitleg van die woord? Broers en susters, dit is belangrik dat ons die woord ken, kernbelangrik. Dit is belangrik dat ons glo die woord is waar, kernbelangrik. Maar dit is net so belangrik dat ons die woord verstaan. Kernbelangrik. En ons het die voorreg vandag dat die Heilige Gees in ons harte woon en werk. Dis juis hy wat ons harte, wat die woord van die Here vir ons belig, wat in ons harte werk en ons die woord kan verstaan. En ons het die groot voorreg dat die Heilige Gees ook in ons medegelowiges se harte gewerk het. Dat ons met mekaar oor kan praat, dat daar so baie goeie bronne is, dat ons so maklik toegang toe het met die moderne tegnologie. Dat die Here mense gebruik deur die Heilige Gees om die woord vir ons oop te maak. Dat ons dit kan verstaan. Dat ons self die woord kan lees, dat die Heilige Gees dit vir ons kan oopmaak. Dat ons dit kan verstaan. Maak die uitleg van die woord van die Here in ons harte warm. Ons lees dat net nadat hulle hierdie gesê het hulle dadelik opgespring, nou hulle net 12 km gestap huis toe, dis dalk al besig om donker te word, maar hulle gee nie om nie, hulle het dadelik opgespring, teruggegaan na Jerusalem toe, en vir die ander volgers van Jesus gesê, Jesus het regtig opgestaan. En hulle het hulle vertel van alles wat met hulle gebeur het. Van Jesus wat saam met hulle gestap het, die woord vir hulle uitgelê het, die brood gebreek het en verdwyn het. Hulle het gaan vertel. My broers en susters, dit moet ook in ons harte gebeur. Ja, ons moet smag daarna dat die woord van die Here vir ons uitgelê word, dit moet ons harte warm maak, maar hierdie warm harte moet maak dat ons dan uitgaan en gaan vertel. Gaan vertel dat hy het opgestaan. Gaan vertel van hoe die woord vir ons uitgelê is en wat dit beteken. En hierdie manier die woord verander ook uit. Ons het aan die heel begin gesê, dit is waarskynlik die heel beste ding wat jy vir iemand kan doen. Is om die woord van die Here vir hulle uit te lê. Dit is vir ons gedoen. Dit moet ons harte warm maak. Ons moet verander. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, waar ons vandag besonder die opstanding van ons Here Jesus Christus vier, vra ons dat U deur die woord so sal werk dat ons dit ken en glo en verstaan. Dat U deur die Heilige Gees die woord vir ons sal oopmaak, dat dit ons harte sal warm maak. Dat dit ons sal roer diep binne in ons gees. Dat die oopmaak van U woord vir ons werklik die beste ding is, waaraan ons kan dink. Mag ons daarom ernstig wees dat dit met ons gebeur, maar dat ons dit ook verander sal gee. Dat ons sal erns maak met die verstaan van
die woord. Ons dankie vir die Heilige Gees, wat dit in ons harte vir ons doen. Want ons besef, as dit nie vir hom was nie, was ons oë ook toe gewees, dan het ons nie u seun, die werke van u seun, verstaan of erken nie. En ons vra dat u ons oë sal oopmaak, dat ons u woord sal verstaan. Ons bid ook nou besonder vir al ons lidmate wat deur swaar tye gaan, wat hartseer is en somber is en ontsteld is. Net soos wat hierdie manne op pad terug van Emmaus, op pad na Emmaus toe, ontsteld was oor alles wat gebeur het. Maar dat die verstaan van die woord ons harte sal warm maak, en ons vreugde sal gee en hoop sal gee, wat ons weet, ons verlosser het die straf vir ons sonde gedra en die dood oorwin en opgestaan. Mag dit ons troos in alle omstandighede. Ons bid besonder ook vir lidmate wat familie aan die dood afgestaan het, ervaar mag die Here troos. Ons bid ook vir ons broers en susters reg deur die land en ook reg oor die wêreld, waar daar so baie verdrukking is, waar daar so baie swaar dinge is, die oorloë wat daar in die wêreld is op die oomblik. Mag u nabyheid en u krag ons almal lei en mag ons die bystand ervaar. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Daar is dan nou geleentheid vir die liefdegawes. Ons gaan nou saam sing 'n nuwe lied wat nou onlangs so beruim is, die wysie van praat ek mense engele tale wat baie mooi handel oor Christus se opstanding. So ons sing dit saam, lied 530 vers 1 en vers 2 oor die heerlike wonderlike opstanding van ons Here Jesus Christus, waarna u kan bly staan vir die uitstuurseun van die Here.
van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly. Amen.